Slender Wonder is 'n mediese gewigsverliesprogram wat fokus op die oorsaak van oorgewig en vetsig eerder as die simptome. Slender Wonder se aanpasbare praktiese eetplan is gebalanseerd en help jou om jou eetpatrone te verander sonder om jou uit te honger. Slender Wonder is 'n mediese gewigsverliesprogram wat slegs deur dokters aangebied word. Dit is al meer as 40 jaar in die land en resultate is redelik gewaarborg as jy jou deel doen. Nie net met gewig nie, ook met sentimeterverlies en veral waar jy die sentimeters wil verloor. Boude, heupe, maag, die goed waarmee ons gewoonlik sukkel. Deur hierdie program leer ons jou om jou leefstyl te verander wat geweldig belangrik is. Maar leptinsensitiwiteit word ook herstel. So gewigsverlies en standhouding is haalbaar. Die program behandel en herstel die liggaam se leptinvlakke met 'n lae GI eetplan, aanvullings in die vorm van kapsules en 'n reeks inspuitings. Slender Wonder is 'n veilige en effektiewe gewigsprogram wat ontslaa raak van die ekstra rolletjies en dit afhou. Dr. Cecile Baard is 'n praktiserende Slender Wonder dokter. Baie welkom hier by ons. Baie dankie, Milan. Slender Wonder, wat is dit? Milan is 'n mediese gewigsverliesprogram wat basies reg deur die land, maar ook in sekere van ons buurlande beskikbaar is. Dis net onder toesig van dokters. Dit behels basies 'n reeks inspuitings, 'n proteïenskommel wat vir ontbyt gebruik word, supplemente en dan 'n baie streng eintlik lae vet dieet. Nou die inspuitings help basies dat daar kalorieë uit jou eie vet, jou ongewenste vetstore vrygestel word en dit maak dan ook dat die sentimeterverlies ongelooflik is. Dit klink wonderlik. Wie kan dit gebruik? Enigiemand. Daar is eintlik net 2 absolute kontra-indikasies of uitsluitsels as jy 'n persoonlike geskiedenis van prostaatkanker het, wat die meeste vrouens nie kan hê nie. Ja. En dan as jy as bipolêr gediagnoseer is. Daar is nou ook 'n aparte reeks vir kinders beskikbaar wat nie inspuitings insluit nie. So dis vir enigiemand. Jy sê nou inspuitings en dit klink verskriklik seer. Hoe werk dit? Nee, dis glad nie seer nie. Dis 'n piepklein insulinaaltjie. En met die eerste afspraak wys ons baie mooi vir al die pasiënte hoe om dit te doen. Nou baie mense dink ons spuit in ons verloor gewig. Dis nie hoe dit werk nie. So die inspuiting is baie presies met wat jy eet en hoeveel daarvan jy eet. So as jy nie die program 100% volg nie, gaan jy nie die resultate sien nie. Hoeveel gewig kan 'n mens verwag om te verloor en watse tipe ondersteuning bied julle? Vrouens verloor gewoonlik so 7 tot 10 kg die eerste maand en daarna so 4 tot 5 kg per maand. Mans is 10 tot 12 die eerste maand, dan so 5 tot 7. Ons probeer dat hulle elke 2 weke ten minste die dokter sien en natuurlik kan hulle enige tyd tussenin skakel as hulle probleme of vrae het. Dis nogal baie. Hoe is die instandhouding? Gaan ek dit nou weer alles optel na die tyd? Soos met enige dieet, as jy nie 'n leefstylverandering maak nie, gaan dit nie behoue bly nie. So deur die program leer hulle moet 3 ete se dag eet, hulle moet kyk na hulle porsies, hulle moet kyk na jy weet die tipe kosse wat hulle inneem, maar stabilisering is geweldig belangrik en dit is die laaste maintenance, maar stabilisering is baie belangrik want daar leer ons jou hierdie tipe van goed aan. So met alle woorde volg die hele program want daar's balans en daar's 'n rede vir elke stap van die program en dis hoe ek jy gewig afhou, nê? Nee. Presies. Ja. Waar kry ek Slender Wonder? Jy kan gaan na ons webblad www.slenderwonder.co.za en daar's in al die groot stede en die meeste kleiner dorpies ook en dan Suidwes byvoorbeeld is daar ook dokters en ek dink hierdie staan in Botswana en Swaziland ook. En ek is seker julle kry van mense baie goeie getuigskrifte, nê, goeie getuienisse van mense wat dit gebruik en wat sê hierdie ding werk. Ongelooflik. En veral met mense wat siek is, wat mediese probleme het, wat hoë bloeddruk, diabetes, daai tipe mense om te sien hoe hulle verander, om te sien hoe hulle gesond word, om te sien hoe mense se hoe hulle oor hulle self voel, hulle haarstyl verander, hulle klere dra, van hulle trek beter kleure aan. Dis baie rewarding. Skus, daar's nie 'n goeie Afrikaanse woord daarvoor nie. Ja, selfvertroue, nee, dit gee dan vir mense wat jy lyk nie net goed nie, maar jy voel ook goed. Absoluut. Uit die mond van 'n dokter. Baie dankie vir die kom kuier saam met ons.